Hallo julle. Dis vir my voorreg om hierdie jaar met 'n paar mooi stories te begin. Julle onthou ons het 20 maande gelede 18 hawelose ouens in die kerkkantoor gehuisves. Ek het die laaste 2 weke weer terug kontak gehad met 2 van die manne wat by ons gebly het. Die een is Gebu. Na lockdown toe ons hom teruggevat het in sy huis toe in KwaZulu-Natal, het ons hom werk georganiseer by 'n skool en hy is nog steeds by die skool, nog steeds gelukkig en dit gaan goed met hom en sy gesin. Ander verhaal wat my opgewonde maak is 'n ouetjie wat ons leer ken het by die shelter, is 'n ou met die naam van Johnny Q. Hy kon niks gepraat het. Hy het die hele tyd op sy hurke gesit en vir almal geglimlag en ons het nie 'n klou gehad wie hy is nie. Hy het nie 'n ID gehad, nie geweet van waar hy afkom nie. En so 2 of 3 weke in sy verblyf by die kerk het ons besef hierdie ou het ernstiger probleme. Deur TLF het ons hom toe verplaas gekry by 'n inrigting in die stad en ek het gehoor laas week dat dit goed gaan met Johnny Q. Hy is op die regte medikasie, hulle het uitgevind wie hy is en hy kan selfs nou vir 'n slag met mense begin kommunikeer. En ons uitgevind sy naam is nie Johnny Q nie, maar sy naam is eintlik Samuel. 'N Ander mooi verhaal waar ek verskriklik opgewonde is, waar ons gemeente regtig 'n intentionele, diepgaande verskil gemaak het, was 'n enkel mamma wat ons gemeente se pad laas jaar gekruis het. Sy was kniediep in die moeilikheid, sy het nie werk gehad nie, sy het haar huis uit geskop, sy het 'n jong dogtertjie en sy het nie 'n klou gehad wat is die pad vorentoe nie. In die laaste jare het die gemeente gehelp met finansies, met kos, met vervoer en kan ek vir julle as gemeente sê, deur julle hulp het hierdie mamma my laat weet, sy het hierdie jaar in Januarie by nuwe werk begin, waar sy genoeg geld kan verdien om vir haar en haar dogter te kan sorg, wat pensioen insluit, medies insluit, en reistoelaag en 'n motor insluit. Is dit nie lekker om 'n jaar te begin met die nuus dat ons gemeente 'n werklike verskil gemaak het in 2021 nie? Daarom wil ek julle met julle groepe vanaand sommer begin om saam te gesels oor stories en verhale of belewennisse wat julle het van waar of jy as individu of julle as gesin of julle klein groep of iemand buite julle groep iewers 'n verskil gemaak het. Wanneer ons deel stories vanaand met mekaar oor gelowiges wat werklik 'n verskil in die gemeenskap gemaak het. Soos julle kan aflei uit my inleiding, gaan ons vanaand in ons groepe saamgesels oor ons verantwoordelikheid as gelowiges om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Een van my vriende het so mooi verwoord Desember, hy het gesê, dis ons as gelowiges se werk om Jesus se gebed in die Onse Vader, soos in die hemel net soos op die aarde, regtig vir hierdie stikkende gebroke wêreld sigbaar te maak. En daarom wil ek 'n ou bekende verhaal uit Lukas 19 vanaand met julle deel. Ons lees saam vanaf vers 1. Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. As Saggeus die hooftollenaar was, beteken dit hy het die game van tollenaar wees baie goed gespeel. En hy was verantwoordelik gewees oor ander tollenaars gewees. Tollenaars was Jode gewees, disloyale Jode gewees, wat die Romeinse Ryk aangestel het om belasting te hef op die Jode en so geld vir die Romeinse Ryk in te samel. Elkeen van die tollenaars kon self besluit het wat is sy winsmargin en kon hy die mense rondom hom regtig uitgebuit het. En om 'n hooftollenaar te wees, moes hy die game goed gespeel het. Soos Saggeus was bekend gewees as 'n man wat sy mense uitgebuit het. Kom ons lees verder. Hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in die willevye boom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Om die antieke tyd in 'n boom te klim was nie iets gewees wat enige man gedoen het nie. Ook nie 'n man wat redelike aansien of 'n naam gehad in die community soos Saggeus nie. So dit kommunikeer iets van Saggeus se honger om hierdie Jesus te ontmoet, hierdie Jesus te kan sien, iets van hierdie Jesus te kan beleef. Kom ons lees verder. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en hy sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Oor hierdie skare wat Jesus volg, is glad nie tevrede met Jesus se keuse om by Saggeus se huis te gaan aanklop nie. Die groot rede daarvoor is die mense het geweet Saggeus is 'n tollenaar. En goeie Jode was glad nie veronderstel gewees om met tollenaars of prostituie of sondige mense te meng nie. Hulle het reinheidskategorieë gehad in die Joodse tradisie en gesê, hoorie, met hierdie ouens moet jy meng, fariseërs, godsdienstige leiers, al die heilige regte mense,
En die onderste deel van die lysie moet jy vermy. Dis die sondige mense, dis die fariseërs, die tollenaars. Die tollenaars was net bo dooie Israeliete gewees. Maar sy gees het opgestaan en vir Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek het vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Joodse wette het vereis dat as jy enigstens wins gemaak het of geld gemaak het uit korrupsie of bedrog uit, moes jy dit terugbetaal het met teen 20% rente. Sy gees betaal vierdubbele terug, 400% betaal hy terug en hy gee die helfte van sy besittings vir arme mense. Bespreek gaan die groepe. Watter invloed het sy gees se ontmoeting met Jesus op sy lewe gehad? Anders hoe voor hy in die boom geklim het en hoe die verhaal afsluit. Wat is die impak gewees van sy moment wat hy met Jesus connected? Saggeus se ontmoeting met Jesus het alles verander. Radikaal, oombliklik, op die spot, het Saggeus se hele verstaan en sy uitleef van hierdie lewe verander. Saggeus het besef wat sy voorreg is om deel van Jesus se familie te word, deel van God se koninkryk te word. En het besef dat net soos Jesus gekom het om vir die wêreld te kom wys hoe belaglik goed God is, hoe oneindig sy liefde is, roekelose genade is, is ook sy werk as volgeling van Jesus, as disipel van Jesus, om dit vir die wêreld te wees, om goed te leef teenoor die wêreld, om God se sorg, sy beskerming en sy liefde vir die mense rondom sigbaar te maak. Wat vir my baie interessant is van hierdie verhaal, wat baie mense nie regtig op fokus nie, is die rol van die skare. Die skare mense wat vir Jesus gevolg het. Dit het heel moontlik bestaan uit Jesus se disippels, onder daai 12 jong manne wat hy gekies het om agter hom aan te stap. Daar was heel moontlik ander mense wat Jesus se ministerie beleef het en gesê het, ek wil ook vir Jesus volg, wat deel van die skare was. Dan was daar ook mense gewees wat iewers gehoor het iets van hierdie rabbi, iets van hierdie Messias en wou self kom kyk het om dalk ook te kies om Jesus te volg. En dan was daar heel moontlik mense gewees wat soos in die hoërskool is al fight losgebreek het, daar was 'n crowd mense, almal storm nader, is opgewonde, opgesaai, wil sien wat gebeur. Ek weet nie regtig 'n klou wat aangaan nie. Daar was dalk sulke mense ook deel van die skare gewees. Maar hierdie skare wat bestaan uit Jesus se volgelinge, sy disippels, nuuskieriges, ouens wat dalk maar net saamgeloop het, het amper gemaak dat sy gees hierdie lewensveranderende ontmoeting met Jesus gehad het. Het amper veroorsaak dat sy gees Jesus heeltemal misgeleef het. Daarom worstel ek nogal baie met myself. In hoeveel mense se lewens vertolk ek die rol van die skare? Is ek die rede dat mense Jesus misleef? Is ek die rede dat mense nie Jesus se genade en sy liefde beleef nie? Is my ongehoorsaamheid dalk die rede dat mense nie God se sorg beleef nie? Bespreek die volgende vraag in julle groepe. Hoe bemoeilik gelowiges? Hoe bemoeilik kerke dit vir mense om God se genade en God se liefde en God se sorg te beleef? Ek dink is baie duidelik uit Jesus se voorbeeld, dat toe hy mens geword het en alles prys gegee het om vir ons te kom sorg en vir ons te kom wys wie God is, deel ek en jy daai roeping van Jesus. Dat ek en jy so moet leef, dat ons dit vir die honger is, die mense wat emosioneel stikkend is, die mense wat twyfel, die mense wat die Here struggle, dat het my en jou verantwoordelikheid is om vir daai mense dit maklik te maak om God se liefde, se genade en sy sorg te beleef. En nie soos die skare dit vir hulle moeiliker te maak om deel van God se wêreld en sy familie te word nie. In 1 Timoteus 6 sê Paulus dit so mooi, sê, spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsaam. So vergader hulle vir hulle skat as 'n goeie belegging vir die toekoms, sodat die ware lewe sal verkry. Maar ek wil jou kom uitdaag as individu, as gesin, as kleingroep, om die nuwe jaar wat ons met soveel drome en energie en passie mee begin, met so baie hoop in ons lewe. Wil ek vanavond vir jou kom vra is, wat is jou plan
om dit vir die mense buite die kerk, buite Godse familie, vir mense wat swaar kry, wat struggle, wat twyfel. Wat is jou plan om dit vir mense makliker te maak, om te kies om te sê, ek wil ook 'n volgeling van Jesus te wees? Praat saam in julle klein groep oor die volgende vraag, oor wat kan jy, of julle as gesin, of julle as klein groep, intentioneel kies om in 2022 te doen, sodat julle ryk kan wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsaam. Een van die quotes wat half my fondasie van my menswees is, kom eindelijk uit 'n baie obskure plek uit. Uit 'n fliek uit wat baie mense nog nie gesien het nie, en as jy nog nie 18 is, nie mag kyk nie, maar dis die movie The Boondock Saints. En hierdie fliek vertel die verhaal van twee broers wat hierdie roeping beleef om as vigilantes te begin optree in die Boston area, om van al die dwelmhandelaars, al die misdadigers ontslae te raak. En so deur die hele fliek ontmoet hulle ook hulle pa in die verhaal, wat ook bekend staan as Il Duce. En heel aan die einde van die fliek, sit hier die twee seuns saam met hulle pa om die tafel, en die een seun vra vir sy pa, pa, hoe ver gaan ons hierdie hele vigilante game vat? Hoe ver gaan ons gaan met hierdie roeping om van die misdadigers ontslae te raak? En dan sê die pa die volgende vir sy seun: the question is not how far. The question is, do you possess the constitution, the depth of faith, to go as far as it is needed? Aan oor besit jy as my seun so oortuiging, met ander so geloof in ons roeping om van die vigilantes ontslae te raak, dat jy bereid sal wees om te vat tot na die einde toe. En ek wonder wat gaan gebeur as ons as volgelinge van Jesus met hierdie obsessie, met hierdie compassion, met hierdie roeping in ons lewens gaan begin leef. Dat ons bereid is om het te vat so ver as wat het moontlik is, sodat die armes, sodat die sieke, sodat die gebroke, sodat die ouens wat twyfel, sodat die ongelowiges deel van Godse familie kan word. Is ek en jy bereid om werklik alles prys te gee? Selfs goed wat nie finansieel sin maak nie, soos die gees wat meer as die helfte van sy goed weggegee het. Is ek en jy bereid om so ver te gaan, om het vir mense moontlik te maak om deel van Godse familie te word? Om God se liefde, sy grace en sy belaglike sorg in hierdie stukkende gebroke wêreld te beleef. Om te beleef hoe die hemel, net soos in die hemel, so ook op die aarde in hulle lewens sal gebeur. Kom ons bid saam. Here God, so ongelooflik dankie dat ons vanaand kan getuig van die goedheid en die liefde en die genade in ons lewens. Dankie dat ons vanaand nie gaan slaap met 'n hongermaag nie. Dankie dat ons vanaand nie gaan slaap iewers in die veld nie. Dankie dat ons hier vanavond gaan slaap met 'n onsekerheid oor waar ek môre kos op die tafel gaan kan sit en vir my vrou en vir my kinders kan sorg nie. Dankie dat U alreeds vir ons belaglik goed is in terme van ons finansies, ons materiële besittings, maar ook in terme van die liefde en die genade en ook in terme van U tasbare teenwoordigheid in ons lewens. Dit is regtig my gebed, Here Jesus, dat U so in ons groepe vanavond sal kom werk en ons gesinne sal kom werk, dat ons sal kies om intentioneel 2022 'n jaar te maak van stories, van mense wat buite God se familie was, deel geword het van U familie. Van mense wat swaar gekry het, dat stories vol van mense wie se needs aangespreek is. En dat ons soos die rooi see skare voor die mense sal oopmaak, dat hulle regtig Jesus sal kom beleef. Ek kom bid, Heilige Gees, dat U vir ons elkeen sal kom wys, waar is daai plek waar ons meer kan gee, meer kan doen, meer kan weggee, meer kan opgee, meer kan help. En het ons regtig intentioneel hierdie jaar, soos in hemel, net so op die aarde, U sorg en U goedheid sigbaar maak vir die wêreld daar buite. Kom bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen.